Goeiedag en baie welkom hier by ons weeklikse oefening. Nou hierdie tyd is ons besig om te praat oor iets van hoe werk jy deur verlies. Ons praat van die opstanding na die hemelvaart toe, daai 40 dae in Jesus se lewe hier op aarde. Hoe het die disippels die skokke verwerk van Jesus is dood, hy het opgestaan, maar hy gaan ook opvaar. Daai tyd van rou. Nou hierdie week se oefening is iets van waarvan moes jy al afskeid neem of van wie moes jy al afskeid neem? Wat in jou lewe, 'n droom, 'n plan, 'n ambisie, het gesterf en het nie waar geword nie. Gaan skryf bietjie neer, waarvan moes jy al afskeid neem? As jy al bietjie bejaard is, moes jy afskeid neem van jou jeug, nê? Daai jong lyf, daai jong liggaam wat kan spring van klip na klip en wat gou gesond word, gou gewig verloor. Jy moes afskeid neem van jou jeug. Jy moes dalk afskeid neem van 'n huwelik. Jy moes afskeid neem van kinders dalk uit die huis uit. So waarvan moes jy al afskeid neem? En dan tweedens skryf, wat het jou gehelp om gesond te word? Want ek en jy moet ontdek, wat is my patroon van genesing? Hoe word ek gesond? Wat moet met my in 40 dae gebeur, sodat ek al my seer kan laat hemelvaart, laat opgaan na die Here toe? So jou oefening hierdie week, waarvan moes jy afskeid neem en wat het jou gehelp om gesond te word? Klein goedjies, het jy dalk gou gesond geword. Groot dinge het langer gevat om gesond te word. Gaan skryf neer en ontdek jou patroon van genesing. Sterkte hiermee, sien jou weer.